Paulus. Hierdie is Saulus, ook bekend as Paulus. Saulus was 'n Fariseer wat die mense wat Yeshua gevolg het, gehaat het. Hy het hulle tot laat vang en na Jerusalem toe geneem. Hy wou selfs gehad het dat hulle doodgemaak moes word. Saulus het slegte dinge van Yeshua se volgers gesê en hy wou gehad het dat daar gevolge vir hulle moes wees. Saulus gaan toe na die hoëpriester en vra dat die hoëpriester 'n brief moet skryf wat hom sal toelaat om Yeshua se volgers te arresteer. Hy wou Yeshua se volgers in kettinge na Jerusalem terugbring. Saulus vertrek toe, brief in hand, op pad na Damaskus. Op sy pad na Damaskus skyn daar 'n lig uit die hemel op Saulus. 'n Stem sê: "Saulus, Saulus, hoekom vervolg jy my?" Saulus roep uit: "Meester, wie is u?" Die stem antwoord: "Ek is Yeshua. Staan op, gaan in die stad in en daar sal vir jou gesê word wat om te doen." Saulus staan toe op, maar alhoewel sy oë oop was, kon hy nie sien nie. Die mense wat by Saulus was, lei hom toe in die stad in. Na 3 dae kom daar 'n man met die naam Ananias na Saulus. Hy sit sy hande op Saulus en dadelik kan hy weer sien. Net daar word Saulus ook 'n volger van Yeshua. Hy begin dadelik om aan mense te vertel dat Yeshua die seun van Jahwe is. Hy vertel vir almal dat Jahwe hom genadig was. Almal wat sy boodskap gehoor het, was verbaas. Saulus het ook baie moeilike tye beleef terwyl hy Yeshua se boodskap versprei het. Hy was in die tronk gegooi, sy boot het gesink en mense het hom 'n paar keer selfs probeer doodmaak. Maar steeds het Saulus aangehou om te praat oor Yeshua. Saulus het Yeshua se boodskap nie net aan die 2 stamme verkondig nie, maar ook aan die 10 stamme, sodat Jahwe se hele uitverkore volk die blye boodskap kon hoor. Saulus leer ons ook vandag nog deur die briewe wat hy geskryf het wat in die Bybel is. Jahwe het Saulus gebruik om die blye boodskap van Yeshua te verkondig.